Hierdie vraag handel oor die ESL model wat ek dan hier diagrammaties voorgestel het, die ES kromme, die LM kromme. Nou, wat van julle verwag is in die beantwoording van die vraag is om die gedragsvergelykings weer te gee van die verskillende funksies in die ESL model. Nou, hier het ek dit neergestip soos wat dit in die gids en in die handboek voorkom. Ek gaan later 'n bietjie effens verander hier aan. Julle sal sien hoekom. Nou as ons na die ESL model kyk, was die vraag dan ook julle moet die endogene veranderlikes en die eksogene veranderlikes identifiseer. Nou bloot om net na die diagram te kyk, is die twee belangrike veranderlikes wat ons gaan verklaar, die rentekoers en die vlak van produksie. Hierdie is ons endogene veranderlikes. Nou eksogene veranderlike is 'n veranderlike wat 'n invloed het op die endogene veranderlike. Met ander woorde, as die waarde van die eksogene veranderlike verander, vind 'n verandering in die endogene veranderlike plaas. Maar die endogene veranderlike het nie 'n invloed op die waarde van die eksogene veranderlike nie. So kom ons kyk na die verskillende gedragsvergelykings. Hierdie een gee die gedrag van huishoudings weer in die ekonomie. En bestaan uit die autonome besteding en dan uit die belangrike komponent se positiewe funksie van die vlak van inkome. So om die oorsaaklikheid aan te dui, kan ons sê dat tussen die vlak van beskikbare inkome en verbruik is daar 'n positiewe verwantskap. Gaan ons na die investeringsfunksie toe, sien ons is 'n funksie van die vlak van produksie en die rentekoers. En hier weet ons dat die tussen investering en die vlak van produksie is daar 'n positiewe verwantskap. Met ander woorde, as produksie toeneem, dan gaan investering toeneem. Maar tussen die rentekoers en investering is daar 'n negatiewe verwantskap. Ons G is autonome of eksogene funksie, word bepaal deur die overheid deur middel van sy fiskale beleid. T word ook as autonoom en eksogeen beskou. Met ander woorde, hierdie waardes gaan wel die waardes van Y en U beïnvloed, maar die waardes van Y en U beïnvloed nie die waardes van G nie en T nie. Dan kyk het ons ook dat in terme van ons geldmark of finansiële mark bepaal die is die word die geldvoorraad bepaal deur die sentrale bank en is ook eksogeen. Kyk ons na die vraag na geldfunksie, sien ons weer eens daar is 'n funksie van die inkome en die rentekoers. En hier kry ons weer 'n positiewe verwantskap tussen die vlak van produksie en die vraag na geld en 'n negatiewe verwantskap van die rentekoers na die vraag na geld. So, as ons wil kyk wat is ons eksogene veranderlikes, dan sien ons baie duidelik hierdie is 'n eksogene veranderlike. Dis die autonome besteding wat deur dinge soos verwagtinge, vertroue en ander faktore bepaal word. Terwyl hierdie is natuurlik 'n endogene komponent, want dit is die waarde van die produksie wat sal bepaal wat verbruiksbesteding is. Nou die grens verbruiksgeneigtheid is ook 'n eksogene veranderlike. Ons gee 'n bepaalde waarde toe aan C wat nie verander nie, ongeag wat gebeur met die vlak van produksie en die rentekoers. So jy kan sien dat in hierdie geval van die verbruiksfunksie is daar 'n autonome komponent. Daar's twee autonome besteding, die grensverbruiksneiging en dan is daar 'n endogene komponent. So 'n gedragsvergelyking kan beide eksogene en endogene komponente bevat. In die geval van investering kan ons sien dat die hierdie gedeelte is natuurlik die endogene gedeelte en ook die rentekoers wat 'n invloed op die investeringsbesteding het. Wat ons ook hier kan bysit is die idee van autonome investering. Dit is investering wat bepaal word deur verwagtinge, vertroue in die toekoms en al die ander faktore buite die vlak van produksie in die rentekoers wat investering beïnvloed. G, soos ons genoem het, is 'n autonome funksie of eksogeen en T ook. En dan ook natuurlik die geldvoorraad. As ons kyk na die vraag na geld,
sien ons dat daar is twee endogene komponente, natuurlik die vlak van produksie en die rentekoers. So, nou kan julle hieruit dan nou 'n lys maak van wat is die eksogene komponente en dan ook wat is jou endogene komponente.